Hallo en welkom hier by Farmspace, die Cordex Big Pack Demodag 2024. Nou oké, okay. Nou het ons die bale gemaakt, nee, maar nou moet ons die bale aflaai. Het is die andere kant opgelaai, nou moet ons hulle aflaai. Revaro Telehandler, ek praat met Kien en hy gaan my meer vertel precies wat steek en die ding, hoe werk hy. Kom ons kyk een bietjie. Kien, hoe lyk het? Nee, dit gaan heel goed hierso. Ons machine werk ons net lekker, ons 3,5 ton telehandler het reaching height van 7 meter. Yes. Hy werk verskriklik lekker hierso. 76 kilowatt het nog nooit so goed gelyk op 'n plaas nie. Jy meen. Nou kyk nie, ek weet julle het nou laas week by basis net vinnig daai vurk by mekaar gesit. En om deurgetrek, ek dink as ek nou met 'n bietjie kritiek hê, die eerste ding is dalk het 'n bietjie 'n ander vurk hê wat 'n bietjie hoër is dat hy makliker die bale kan optel, maar het lyk of hy maklik met 3 bale kan gaan en sy werk kan doen hè. Ja nee, definitief, kyk, hulle het vroeër vandag bietjie 3 bale opgestek, dit werk julle okay. Ek dink verseker as ons attachment het wat 'n ordentlike backboard het, sal dit verskriklik goed werk. Ons het daar van hulle wat nou inkom ook. So en wat sê my, wat sê attachments kry ek nog saam met hom? Jong, jy kan enig ietsie kies van 'n bale grab, 'n 4-in-1 bucket, 'n standaard bak, hy kom met 'n stel vurke ook. Basies enige attachments wat jy sal benodig hê vir jou telehandler kan ons vir jou kry. En vinnig net gou, vir die ouens wat nie Revaro ken nie, nê. Julle is 'n Suid-Afrikaanse maatskappy, yes. Maar julle bring die goed van China af. En hoe lank is julle al besig met dit? Jong, ons doen dit al sedert 2000. Ja. So ons doen dit nou al vir byna 24 jaar. So ons het al deeglik ons navorsing gedoen op al die verskillende fabrieke daar buite. Ons stryk aan om net die heel beste kwaliteit in te bring. En sê gou vir my uit 'n prysoogpunt uit, ek neem aan die goed is baie goed geprys ook, nê? Nee. Definitief. Daai masjiene soos net daar so staan met die vurke, kyk en na 1,95,000. Dis net dan dis vir 'n 3 ton, nê. 3,5 ton 7 meter. 7 meter. So hy kan 'n redelike eentjie gaan, nê. Nee. Ek gaan nou nog bo op daai en ek kan ook stack daarso waar die goeders daar is. Hy sal definitief kan. Soos jy daar kan sien, 5 bale op mekaar, hy sal dit kan doen 6, moontlik 7 nog ook. En kyk, ek weet ek gee julle nou 'n bietjie nonsens oor die balvurk, nê. Nee. Maar julle is gewoond aan ronde bale en dit wat jy nou vandag geleer het hierso op die demo, want die ding het heeltyd hier in en uit gelaai en so voort. Ek weet daar's 'n groot mark vir hierdie tipe van goed, maar is dit dan iets wat julle sal gaan en spesifiek daai attachment vir my maak soos dat ek hom wil hê of soos wat julle dan dink dat hy spesifiek op die vierkantige bale kan werk? Ja nee, definitief. Ons gaan verseker kyk na attachments soos daai spesifiek vir hierdie area. Die al die boere in hierdie area wat nou besig is met hierdie groter bale, boere in die res van die land eintlik ook met die groot bale. Ons sal attachments vir julle kan maak en enige attachments wat jy sal benodig hê, ons wil ook kan laat maak. OK, en dan wie diens my met hierdie besigheid? In die area hier naby, naby Jan Kemp dorp het ons EMT wat ja. Sit in Kimberley. Hulle yes, kan dit. Dis Terrence hulle, nê? Nee. Yes, Terrence hulle van EMT services. OK, en hulle gaan my uitsort so ek hoef nie te worry oor diens en daai tipe van goed nie. En dan sê vir oor die res van die land, het julle dan agente? Ons het ja, ons het omtrent so 60 handelaars landwyd wat dienshandelaars ook is. So hulle kan die masjiene diens vir jou ook, parte kan hulle toe gestuur word, diensparte. OK. Nou koop ek hierdie ding by julle, nê? En nou 3 weke later gaan die engine. Wat dan? Dan is dit net weer my skuld, nê? Glad nie. Kyk, as die engines gaan, daar staan 'n klomp by ons heidaglik, so as hy gaan, dan drop ons vir jou nuwe een by jou daar. En as dit klaar, so ek hoef nie eers te worry, hulle gaan nie nou oor doen nie, is luister hierso. Jy moet aan die go kom, hier's vir jou engine en dan gaan jy. Yes, net so. Ja, want kyk op die einde van die dag, dit is maar net eisters en eisters gaan jou moeilikheid gee, maak nie saak wat se fabrikaat dit is nie. So as dit daai een ding kom, wil ek minstens net weet ek staan nie. OK, maar buite die telehandlers, julle het 'n paar ander goeders wat julle ook doen. Wat het se masjiene het julle nog? Ons doen die telehandlers, ons doen die excavators, laaigrawe, TLB's ook. Skidsteers. Enige ding wat geel is. En dan van hulle het hulle gaan beige verf. Hoekom? Ja, yes, so daai is deel van ons Agrimec reeks wat ons spesifiek ontwerp het vir die boere. Ja. So dit mooi inpas by die plaas.
selfde kleur as jou Land Cruiser. En soos ek verstaan is dit 'n baie kom ons sê beter geprysde opsie waar ek nie al die robustness nodig het wat ek miskien in myn wese nodig het met ja. Kom ons sê 'n loader of daai tipe van goeders nie, maar so hy's goed geprys, maar kry nog steeds 'n goeie kwaliteit masjien. Definitief die beste kwaliteit vir die geld waarvoor jy betaal. Uitstekend. Kenan, dankie baie. Asai, dankie. Right, so dit is Kenan van Revaro hier by die Cordex Big Pack Demodag. Jy kan sien die son begin nou al laag sit. Ons het nog 'n klompie bale om uit te laai. Hierdie goeders help nog ongelooflik baie want ja, het ons so baie balers bykry tot ons nog uitlaai goeders ook nodig. So, as jy belangstel, kom met Revaro in kontak, linkie bo hieronder en dan gaan hulle jou met jou naaste agent in kontak sit. Dis die van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.